Goedenavond aan allemaal, goedenavond. Ons jongklomp het besluit ons gee vanavond vir pastoor en tannie Madeleine gee ons bietjie af. Ja, ons jongklomp. Wie is vanavond blij met die huis van die Here te wees? Amen. Wie het gekom met 'n verwagting? Wie weet wanneer hulle hier uitstap, gaan hulle harte veranderd wees deur die woord wat hulle gehoor het. Amen. Amen. Ek gaan die afkondiging sommer so uit die heup uitskiet. Volgende en hou dit nie. Lyk of dit nie meer nie vertrou nie. Volgende sonoggend is dit Victorious wat hy is. En dan vanaand is die laaste aand van ons aanddienste. Ons aanddienste sluit vanaand. En dan is dit net volgende sonoggend wat dit oggenddiens is. Asseblief almal moet kom volgende sonoggend. Wie is volgende sondagoggend die? Amen. Amen. Ek gaan uitkyk. Ek gaan almal sien hier so volgende sondag. Amen. Ek glo ek is ook hier so. Woensdag is ook die laaste biduur. Die biduur gaan normaal wees woensdag. En dan is dit ook die laaste biduur woensdag. En dan, ja, ek dink dis al. Dit al dan. Ek dink so. Kom ons staan allemaal samen dan bid ons. O ja, nog een. Oujaars aand, die 31ste middernachtdienst is van 10:30 tot 11:30, zodat ons 12 uur bij die huis kan wees, zodat die politie ons hier vang en toesluit. My paas in die politie, so as enige iemand nog bietjie later wou kuier daar aan, kom praat dit met my. Dan bel ek my pa. Laat hy vir ons ook in huis. Amen, kom ons staan net so en dan sluit ons die oog. Vader, Here, ons is so bevoorreg, Here, om in die huis van U te kan wees vanavond, Here. Here, dit is so lekker om as family vanavond saam U te kan wees, Here. Here, daar is net so'n lekker atmosfeer, so vrolijke en so opbouwende atmosfeer hier vanavond, Here. Here, want U is teenwoordig. This joy that I have, the world didn't give it to me. Here, U geef ons vrede, U geef ons vreugde, Vader. Here, U lei ons, Here. Vader, dankie, Heilige Geest, dankie dat U hier is vanavond. Dankie dat U in ons midden is. Dankie dat U gaan opdaag, Here. Here, dankie dat U Shekinah glory gaan neerdal vanavond, Here. Here, en ons U naam gaan groot maak, Here. Here, dat ons met 'n smile op ons gesig U naam sal aanbid. Voor U sal dans, jubel en juig. Ons loof U daarvoor, Vader. Ons prys en ons aanbid, Here, want U is wonderbaar. In Jesus naam. Amen. Amen. Wie het vanavond 'n dankbare hart? Almal maak bene so. Maak julle bene so. Almal maak so. So ons almal kan vanaand. Ek wil dit nou die volgende stap toe vat. Kom ons almal spring so 'n bietjie. Die wat kan. Ons maak die litte los. Ons gaan vanaand dans en jubel en juig voor die Here. Want hoekom die Here is hier. Amen. Kom ons gee die Here lof op vir. Amen. Amen, ons gaan vanavond sing, jy sal sit in jou sonde, dan kom die Here. Hy wena. So kyk na jou, mense wat langs van jou staan en point vir hulle, jy sal sit in jou sonde, dan kom die Here, hy wena. Jy moet pas op. So terwyl ons saam sing en lekker saam hande klap, kom ons bring ons tiendes en offergawe somme vorentoe, en dan sing ons lekker saam. Amen. Jy sal sit in jou sonde, dan kom die Here, Ewena, Ewena. Jy sal sit in jou sonde, dan kom die Here, Ewena, Ewena, Ewena. Sit in jou sonde, dan kom die Here, Ewena, Ewena, Ewena.
opoffer. Okay, kom sing hom nog een keer. Bernard wil hom graag nog een keer sing. Maar ek wil hê ons moet allemaal maak soos wat hy gesê het. Kom ons skud die litte los. Kom ons dans voor die Here vanaand. Amen. Is jy opgewonde? Amen. Okay, kom ons doen hom weer. Jy sal sit in jou sonde, dan kom die Here wena. Psalm staan daar dat die berge moet hande klap en die klippe moet sing.
So as die Heere vir die berge beveel om hande te klap, wat nie eers hande het nie, en die Heere beveel die klippe om uit te roep, en hulle het nie eers monde nie, ons nie eers lewe in hulle nie, hoeveel te meer nie ons as mens nie, hoeveel te meer nie ons wat hande het, ons het een mond, ons kan asemhaal, ons kan dans, ons het voete om mee te juig en te jubel. So ons gaan vanavond saam sing, I'm trading my sorrows. Ek geloof vanavond hier is mense wat miskien voel, die lewe is taf, dit gaan moeilik, en ek geloof vanavond, dat die Heere is hier, en ons kan ons sorrows uitruil vir joy. Soos my pa vanochtend gesê het, daar was gespreek oor Jesus, dat hy was gesalf met joy. So hy is joy, hy is blydskap, en die woord van die Heere sê, die blydskap in die Heere, dit is my beskutting. So kom ons sing saam vanochtend, en as jy afvoel, sing extra hard saam vanochtend. Ons gaan oorgaan in aanbidding. En ek wil hê ons moet vanavond regtig, net rustig raak, en net bewus word van Godse teenwoordigheid. Vergeet van die gejaag, vergeet van die week wat voorlê. Kom ons spandeer tyd in sy teenwoordigheid. Want dis waar ons wil wees, dis waar het lekker is. Amen. Thank you.
Vertrouw ik
Net terwijl ik hier staan en sing vanavond, ek wil iets share wat op mijn hart geval het, nou, terwijl ik hier voor staan en net aanbid. Toe is al net iets wat op mijn hart val, dat die disciples hier heel nacht deur, hulle net uitgegooi en hulle het niks gevang he. Hulle het alles in hulle vermoe probeer. Alles in hulle kracht het hulle probeer. Alles in hulle tijd het hulle probeer. Maar toe Jezus die woord gee en hy sê, gooi die net aan die ander kant. Toe die net aan die ander kant gooi, toe wou die net te skeer. Ek denk, soms moet ons ander kant geloof hê. Ons moet een geloof hê waar ons die net bietjie die ander kant gooi, op die woord, Here. Here, ons het niks gevang, maar op die woord. Maar op die woord. Dit is dalk een woord vir iemand vanavond. Iemand vanavond hier so wat vanavond so lang het probeer in die een kant en probeer en dis jou eie kracht, jou eie vermoe. Maar vanavond, daar is iets anders, daar is aan die ander kant. Dis tyd dat ons net aan die ander kant gooi en God vertrou. Dis tyd dat ons God vertrou en sê, Heer, op die woord. Dis iemand sal met my vanavond wat sê, Heer, op die woord vertrou ons, op die woord staan ons, op die woord, in die woord glo ons. Ons sing baie makkelijke lippetaal wat sê, op is my God, ek vertrou u grote naam. Ons kan het so makkelijke lippetaal maak, maar ek wil vanavond wie sê, om God onwrikbaar te vertrou is een groot vertrouwe. Kom maar, ons vertrou hom, en hy het nog nooit iemand geval nie, nog nooit dier al die eeuwe jene, die Heere nog nooit, dier hoofstuk op hoofstuk in die Bijbel, dier duisende eeuwe jene, dekades na eeuwe, het die Heere nog nooit iemand teleurgesteld. Is al iemand wat zo met mij is vanavond, wat weet waarvan ik praat, dat God je nog nooit teleurgesteld het nie, nog nooit, so weet jy wat, terwijl ons hier die lied sing vanavond, hy is my God, hy is die vir wie ek vertrouw vanavond, ek vertrouw die Heere vir my kinders, ek vertrouw die Heere vir my kleinkinders, ek vertrouw God vir my werk, my bezigheid, my familie, ek vertrouw die Heere om my een deur oop te maak, ek vertrouw die Heere vir 2021, kom aan, ons het lang probeer in die een kant visvang, ons het lang probeer in die een kant wees, dis tyd dat ons net aan die ander kant gooi en sê, Heere, op die woord vertrouw ek, amen, op die woord, sê wat ons hier die lied sing vanavond, ek weet nie, waarvoor vertrouw jy God nie, wat is dat dit waarvoor jy God vertrouw nie, kom aan, sing saam, jy is my God, jy is die een wie ek vertrouw vanavond, amen, met my hele hart. My God in wie ek glo, op die sal ek vertrouw, is my God.
God om die ek roep, op u sal ek vertrouw. Soos ek daar staan, sien ek kanne. Ek sien sulke groot kanne staan, maar ek sien ook klein kanne. Ek sien glase, ek sien koppies, maar ek sien groot kanne en hulle allemaal het trechters in. En soos ek daar staan, ervaar ek vanavond ons lofprysing en aanbidding is een manier van ontvang. En hoe ons staan, hoe ons lofprys en aanbid tot die Here en ons hande uitstrek, is ons in een perfecte positie. Ons is net soos een trechter om te ontvang. En soos ons die volgende liedjie gaan sing, wil ek elkeen vra vanavond, hoe groot is jou kan vanavond? Het jy groot kan of beperk jy vanavond dit wat die Here in jou leven kan doen? Ons aanbid God wat enige. En ik bid dat ons vanavond 2 Kronieke 20 ervaring sal hê. Toe die geest van die Here oor Jahasiël gekom het, het hy gesê, gaan ontmoet jou vijand. Gaan face jou vijand vanavond. Maar die Here het ook vir hom gesê, jy hoef daarby nie te veg nie. Neem net jou plek in, neem net posisie in. Wat my so kosbaar is daar aan die oomlik, ek dink dit instant gebeur die oomlik, toe hulle begin met lofprysing en aanbidding, het die Here in nederlaag opgetrek teen hulle vijande. En ek is vanavond in 'n posisie om vir die Here te sê, kom trek in nederlaag oor my vijande vanavond. My vijand is dalk vanavond finansies, my vijand is omstandighede, maar die ding is wat vir my uitgestaan het is, Josafat, hulle het nie net opgedaag vir hulle self nie. Die volk van Israel het nie net opgedaag vir hulle self nie. Hulle was eendragtig, hulle het opgedaag vir die volk. Hulle het opgedaag vir die mense rondom hulle. So vanavond daag ons nie net op vir ons gesin nie. Ons daag nie net vanavond op vir ons self nie. Ons daag vanavond op vir ons land. Ons kom teen een geest van selfmoord vanavond. Ek ervaar het nie. Ons kom vanavond teen die geest wat in die wereld losgelaat is. So wanneer ons gaan sing verder, mag ons vanavond wees soos trechters en mag ons ontvang vanavond, mag ons verwachting vanavond teenoor die Here groot wees. Dit is my gebed vanavond en ek weet, ons dien een God, soos pastoor gesê het, wat nie ons het een hoop wat nie beskaam nie, ons dien een God wat ons nooit sal teleerstel nie. Die Here wat ek dien het my nog nooit begewe of verlaat nie. So ek wil elke bemoedig soos verder gaan, wees geduldig, wacht op die Here in lofprysing en aanbidding, wees soos 'n trechter vanavond en mag ons kanne nog groter wees as hierdie, ek sien klein kanne, ek sien bottels, maar mag ons trechter vanavond ontvanklik wees, mag ons verwachting teenoor die Here vanavond groot wees. Hallelujah.
was ons stil. En halleluja. En halleluja. En halleluja. Familie oor jou besigheid. Halleluja. Hy regeer vanavond oor elke binding. Hy regeer vanavond oor die vijand. How God reigns. Halleluja. Halleluja. Soos ons stap oor rondom die mure van Jericho vanaand. Mag die mure val in hierdie plek vanaand, Here. Kom soos 'n rukwind, Here, kom soos 'n rukwind. Was saam met hom, so die disippels het hom geken, die disippels het geweet wie hy is, die disippels het sy natuur geken. Maar wat vir my uitgestaan het, is toe Jesus op die see aangestap kom, het hulle gedink hy is 'n spook. Dit het vir hulle gelyk soos 'n spook, hulle het gesê dit is 'n spook. En wat by my opkom is, wat ek ervaar is, in ons omstandighede, erken ons nie die Here daarin nie. In ons omstandighede besef ons nie dat die Here 'n plan het daarin nie. En ek wil hê dit moet vanaand in harte insak dat omstandighede kan hoe beroerd lyk, omstandighede kan hoe erg lyk, hoe omgekrap lyk. Die Here is daar, sy hand is daarin. En al sien ons dit nie nou nie, the Lord's purpose will prevail. Sê, ons is soos Petrus waar hy die boot uitklim en ons fokus op die golwe sit en nie ons fokus op ons God sit nie. En hierdie liedjie sing ons en ons sê, our God reigns. Dis tyd om vir die golf te sê, my God is in beheer. My God reigns. I don't care how big you are, how big you come, hoe groot jy dink jy is nie, my God loop bo oor jou. And when we sing this again, I don't want you to worry about your problem. I don't want you to worry about anything. I need you to stand and say to your problem, I don't care what it is, drugs, alcohol, pornography, whatever it may be, my God reigns over you. And today He's going to set me free. We need to proclaim that our God reigns. And don't just stand in the bench, don't just partake, sing song, sê vir jou omstandighede, dit maak nie saak wat jy is nie, waar jy is nie, jy is nie groot genoeg om my God te oorweldig nie. En ons gaan het weer sing, just let go of everything,
stare your problem straight in the face and tell him how big your God is. Van die Here nie, maar is my gebed vanaand dat ons sal dwell in the presence. Do not only visit in God's presence, but to dwell in His presence. En is my gebed dat die woord vanaand in harte sal insak en dat ons nie vanaand na mens sal kyk nie. My twee ore is nader aan myself as wat ander mense se ore is vandag aan my. So ek praat vanaand eerste met myself. Maar kan ons net 'n oomblik vat in aanbidding en net ons oë sluit. Here, ons kom vanaand met alle, Here, ons kom vanaand met die autoriteit wat U vir ons gee, Here, om op slange en skorpioene te trap, Here. Here, ons kom vanaand, Here, en ons kom smeek, Here, mag U wonderwerkende geneesende krag in hierdie plek beweeg vanaand, Here. Dis my gebed, Here, dat U Heilige Gees, die krag van U Heilige Gees vanaand, Here, ons drijfkracht sal wees, Here, maar nie net hier nie, Here, enige ander plek, Here, waar ons U uitgaan in die week, Here, verder in hierdie diens, Here, mag U dit net kom lei, Here. Ons wil dit onvoorwaardelik, Here, aan U kom oorgee vanaand, Here, en ons kom teen elke bose mag, Here. Ons kom teen die werke van die vyand vanaand. Ons kom teen omstandighede vanaand, Here. Ons kom teen dit wat in ons land en in ons wêreld aangaan vanaand, Here. Ons kom teen die gees van selfmoord vanaand, Here. Ons kom teen 'n gees, Here, van armoede vanaand, Here. Ons kom teen 'n gees van siekte vanaand, Here. Ons kom teen 'n gees van dronkenskap in die naam van Jesus, Here. Maar ons kies vanaand, Here, om die autoriteit te gebruik wat U vir ons gee, Here. U gee dit tot ons beskikking vanaand, Here. Daarom staan ons vanaand, Here, en ons posisie inneem, Here, ons plek inneem as kinders van 'n ware lewende God wat regeer tot in ewigheid, Here, wat op die troon is. Here Jesus, U alleen is waardig om die boeke te neem en om die seels oop te maak, Here. Ons aanbid U, Here, U is ons leidsman, Here, U is wonderbaar, ons sterke God, ewige Vader en raadsman, Here. En Here, mag ons vanaand alle afhanklikheid aan U kom herken, Here. Ons kan nie afhanklik wees van 'n mens nie, Here. Dit het nog nooit oor 'n mens gegaan nie. Dit sal nooit oor 'n mens gaan nie, Here. Dit gaan alles net oor U, Here. Ons kom staan vanaand in vir ons skole, ons kom staan in vanaand vir ons kerke. Here, mag kerke staan op U woord wat waarheid is, Here. Mag die krag, die Heilige Gees, Here, ons drijfkrag wees, Here, tot in ewigheid, Here. En ek kom aanbid U, Here. Dankie vir die voorreg vanaand, Here, dat ons U hart kan hoor en uit U woord kan hoor vanaand, Here.
en ek bid, Here, dat sal posvat in harte en in harte sal infiltreer, Here. En Here, mag ons nie vanaand na mens kyk nie, Here. Maar mag ons vanaand na ons koning en ons redder en ons verlosser en ons saligmaker kyk, Here. Ek eer U daarvoor in die kosbare naam van Jesus. Amen. Ek wil graag een story vertel, ek hou van stories, maar hier is nie net een story, hier is die waarheid. Ek het, toe ek voorbereid vir die woord en gebid het en vir die Here gevra het, wat wil hy met die gemeente deel, wat wil hy met die mense deel? Toe is het vir my asof die Here my terugvat na een gebeurtenis in my lewe toe ek 10 jaar oud was. En dit was een krachtige gebeurtenis, dit het nie in die oomblik so gelyk nie, ek het nie in die oomblik verstaan nie, ek was klein, ek was een kind, het was ek en my pa gewees, en dit het, ek was hier in laerskool eenmaal fik gewees, ek het net begin met graad 4, en die een dag stap ek by die kerk uit, ek stap by die skool uit, en ek sien my pa het groot trek wa achter aan die kar, en ek verstaan toe nou nie hoekom nie, en daar is toe nou een groot waantjie, en ek klim in die kar en ek vraag toe, ek het eerst gevra is daar vir my kos, en toe vraag ek vir hom is, hoekom is die waantjie daar, maar toe sê my pa vir my, ons gaan Stella toe trek. Nou, vir die wat weet, Vryburg Stella se wereld is baie ver hier vanaf, dis 'n eentjie, ek dink 3 ure, ek weet nie, maar, eens kom dit my pa sommer net so op die ingeving van die oomblik, die dag besluit ons trek, en ek het van niks geweet nie, en die bokse, die huis, hy het sommer intussen wat ek by die skool was, mense gekry om te help pak, en alles was gepak, alles was reg om te gaan, ons het baie van ons goed achtergelos, maar dit was een oomblik van, ons moet nou hier wegkom, dit is nou nie wat begin, ons moet nou hier, dit is nou nie wat begin, ons moet nou hier wegkom. En so is ons op pad, en daar het een paar dinge gebeur die aand, ons het omtrent om en by 5 uur, 6 uur se middag gery, hier vanaf Potch toe, en toe is ons weg, en die aand begin het reën, en het begin haal, en die trek reën nat, en die dinge loop skeef, een op die ander, en my pa het slaggat getref, en ek onthou, ons het een oomblik gehad, waar die kar, my pa het die verkeerde afdraai, ook toe nou nog gevat intussen, en wat gebeur het is, my pa moes toe nou omdraai, met die kar, met die trek achterop, en het reën, en het haal, en ons kan nie sien nie, en het gebeur toe dat my pa so oor die pad staan, so daar kom karre van die kant, en daar kom karre van die ander kant af, so wat die mens, maar ek kan net getuig, dat die genade van die Here en sy hand was, verseker oor ons gewees, ek sit en skree naderhand vir my pa, want jy sien nie ver soos die ligte aankom nie, jy sien nie regtig wat gebeur, en ek skree vir my pa, want dan kom jy trok of iets aan, en wat doen ons dan, en binnen in die oogwink, dit het letterlijk, ek wil die woord instant gebruik, dit het so gebeur, wat die kar aangesluit gekom het, en ons het rustig langs die pad gaan trek. Maar ek wil vanavond, die rede hoekom ek die story vertel het, is daar is een paar dinge hiermee gepaard, soos ongeduldigheid, en wanneer ons nie die plan van God erken nie. So dan bring het by my thema vanavond, die woord alternatief. So as mens die woord alternatief gaan vertaal, dan gaan jy twee Engelse ander woorde kry, die woord wat vir my uitgestaan het, was replacement, of substitute. Net op hierdie noot wil ek net gauw weg, ek wil nou nie vooruit haaklip nie, maar daar is, there is no substitute for the Holy Spirit, daar is nie een plaasvervanger vir wie Jesus is nie, daar is nie een plaasvervanger of een substitute of een alternatief vir wat hy kan doen en wie hy is vir ons nie. So ek wil twee gedeeltes uit die Bybel lees, ek wil begin by Exodus 32, julle kan gerus saam my blaai na Exodus 32 toe, dan gaan ek lees vanaf vers 1 tot 8. Nou, is allemaal daar? Amen. Die gouwe kalf, ons allemaal ken die verhaal, dit is een baie welbekende stuk, die gouwe kalf en wat toe nou gebeur het rondom hierdie story. So ek gaan begin lees vanaf vers 1 af. Toe die volk sien dat Moses vertoef om van die berg af te kom, het die volk rondom Aaron versamel en vir hom gesê, kom maak vir ons gode wat voor ons uittrek, want hierdie Moses, die man wat ons uit Egipte land laat optrek het, ons weet nie wat van hom geword het nie.
En Aaron sê vir hulle, ruk die gouden ringe af wat aan julle ore en aan, skies, verskoon my, wat aan die ore van julle vrouwe, julle seuns en julle dogters is en bring dit vir my. Vers 3. Toe het die hele volk die gouden ringe afgeruk wat aan hulle ore was en dit na Aaron gebring. En hy het dit uit hulle hand geneem en dit met die beitel bewerk en daar een gegote kalf van gemaakt. Daarop sê hulle, dit is jou gode o Israel wat jou uit Egipteland laat optrek het. Toe Aaron dit sien het hy daar voor altaar gebou en Aaron het uitgeroep en gesê, môre is daar feest tot eer van die Here. So wat vir my uitgesoos op die berg besig was met die Here was besig om homself aan Moses te openbaar, ons allemaal ken die story van Exodus, die uittocht uit Egypte, maar die significance wat daarin le, terwyl die Here besig was met 'n plan vir die Israeliete bo op die berg, raak die Israeliete ongeduldig. En wat toe gebeur is, die Israeliete soek 'n alternatiewe manier, hulle soek the easy way out. Is daar enig iemand wat vanavond kan relate met, ons soek gauw die vinnige uitweg. Hulle kon nie wag om van die Here se plan te hoor. Nou, ons allemaal wat hier sit vanavond, ons ken nie die Here se plan vir ons lewens nie, maar ons weet dat die woord sê, dit is 'n plan van voorspoed en nie 'n plan van teenspoed nie. Ons kan 'n hoop en ons verwagting hê vir ons toekoms. En hier gebeur dit en hulle gaan soek 'n alternatief. En hulle aanbid 'n goue kalf. Nou wat hier gebeur het is, 'n vraag is, hoekom het hulle die goue kalf dan nou gesoek? Hoekom wou hulle goue kalf aanbid? Een rede, want hulle was ongeduldig, in hoofletters. Die tweede rede is, want hulle kon nog nie God se plan erken nie. Hulle het nie geweet, hulle het geweet, daar is 'n pad vorentoe, hulle het geweet, ons wil die beloofde land hê, maar terwyl die Here besig was om homself op so 'n heilige manier aan Moses te openbaar, soek hulle the easy way out en hulle soek na die alternatief. Maar ek wil dit by elkeen los vanaand, ons het name vanaand. Bo en behalwe die sonde, die drankmisbruik, alkoholisme, finansies, omstandighede, dit het 'n naam vanaand. Maar ek wil vanaand stil staan by, wat as ons die alternatief het van, ek is nie meer goed genoeg nie, en ek soek die easy way out. Kom ek neem my lewe, wat van daai alternatief, wat in baie mense se gedagtes opkom. Die vyand gebruik alternatiewe opsies, om ons weg te hou van die plan van God af. En wat ons hier sien is, ongeduldigheid het gelei tot sonde. Wanneer ons nie op die Here wag nie, lei dit tot sonde. En dit was my so treffend, toe pastoor vanoggend sê, daar is krag in wag. Het hulle maar net gewag, dink ek dinge sou baie anders uitdraai. Maar nou wil ek gaan na gebeurtenis in die Nuwe Testament toe, en ek wil lees uit Johannes 18, hoofstuk 18, vanaf vers 37 tot 40. Nou, hier het nie net in die Ou Testament gebeur, en dit het nie net daar gebeur, wat mense alternatiewe opsie gesoek het, of 'n replacement, of 'n substitute gesoek het nie, hier gebeur dit, in die Nuwe Testament, en ek gaan, is allemaal daar? Amen. Ek gaan lees vanaf vers 37, Pilatus sê toe vir hom, is u dan toch 'n koning? Jesus antwoord, u sê dat ek 'n koning is, hiervoor is ek gebore, en hiervoor het ek in die wêreld gekom, om vir die waarheid te getuig. Elkeen wat uit die waarheid is, luister na my stem. Pilatus sê vir hom, wat is waarheid? En toe hy dit gesê het, gaan hy weer uit na die Jode en sê vir hulle, ek vind geen skuld in hom nie. Maar julle het 'n gewoonte dat ek vir julle op die pas ga iemand moet loslaat. Wil julle dan hê dat ek vir julle die koning van die Jode moet loslaat? En hierdie vers 40 het by my ingesak, weggesak by my. Dit was mind-blowing as ek dit so kan stel. Toe skree hulle almal weer en sê, nie vir hom nie, maar Barabbas. En Barabbas was 'n rower. Ek wil dit weer lees. Toe skree hulle almal weer en sê, nie vir hom nie, maar Barabbas, in hierdie laaste stuk, en Barabbas was 'n rower. Letterlijk, easy way out was 'n rower. Hy steel, hy slag en hy verwoes. Dis 'n rower. Die alternatiewe manier lyk beter, dit lyk mooi, maar dit is 'n rower. Nou ek het iets gehoor wat iemand sê, wanneer iets in jou lewe steel, slag of verwoes, is dit nie van die Here af nie. En hier self kry ons die keuse, hier kry hierdie mense die keuse. En hulle kies die alternatief, want hulle het nog nie geweet wat kom nie.
Diezelfde wat in Egypte, wat met die Israëlieten gebeur het, hulle kies die alternatief, want hulle het nog niet geweet wat kom nie. So ek wil vanavond elkeen kom bemoedig, wat ook al jou alternatief is vanavond, wat ook al die easy way out is, opgee, wil ek vir iemand vanavond sê, dit is nie nodig nie. Dit is lieg vir jou, die vijand wil steel, slag en verwoes, net soos Barabbas, slag en verwoes, net soos Barabbas, die rower. Misschien moet ek het verander, ons het ook nie alternatief vanavond in ons leven nie, ons het ook een Barabbas in ons leven. Baie keer kies ons die Barabbas en sy lekker dinge en die sonde, voordat ons vir Jesus kies, sonder alternatieve. Ons dien een God wat nie, wat ons by hom kry is echt, dis oprecht, dis rein. Die soevereine, immanente, transcendente God, wat ons dien, is, wat ons dien, is, dit kom in eerbied, dit kom in echtheid na ons toe. Al wat ons moet doen is vra, al wat ons moet doen is glo, al wat ons moet doen is hoop, en hierdie hoop beskaam nooit nie. Ek wil net verwys na wat gebeur het toe Jesus op die see geloop het, ek het dit nou genoem, maar dit was vir my kosbaar gewees, ek het nog nooit so daaraan gedink nie, toe Jesus op die see aangeloop gekom het, voor dit was die disciples by hom, so hulle weet dat Jesus totaal en al daartoe in staat was om wonders te verrig, nie waar nie, ons weet dit. So hulle die karakter en hulle het geweet wie hy is, maar hier kom hulle in die storm, hier kom hulle in die chaos, storm, hier kom hulle in die chaos, en hier dink hulle dit is een spook. Dat is vir my groter significance rondom dit ook. Hulle het nie Jesus erken in die storm nie. En ek dink, een van die redes hoekom Jesus op die storm geloop het, na hulle toe, in eerste plek het hy hulle gedoen, maar hoekom hy geloop het op die storm na hulle toe was, die doel hieruit was, dat hulle verhouding met hom sterker moes word. Precies diezelfde wat gebeur het in die, met die Israëlieten, dat hulle verhouding, hulle het, toe hulle die gouden kalf aanbid, het hulle verbond gebreek met die Here. En wat veroorsaak dit in vandagse tyd, is ons een verbond breek met die Here, as ons sonde pleeg, dit verswak ons verhouding met die Here. En wanneer ons nie in persoonlijke verhouding met die Here staan nie, kan ons nie sy stem hoor nie, en al die ander goed kan nie volg nie. Maar wat hier gebeur het is, hulle dink Jesus is een spook. Hulle sien nie sy hand in die saak nie, hulle sien nie die redder, wat net na nou een wonderwerk gedoen het, is op pad na ons toe op die see nie. Op die golwe nie. En ek wil elkeen vanavond kom bemoedig, in die middel van jou storm, het die Here nog steeds een plan. Die vijand wil ons oortuig, hy het nie, en dis wanneer hy kom met die alternatieve. Nou in die story, toe ek en my pa, ek nou net gaan teruggaan, excuse, ek spring so'n bietjie rond, terwyl ons nou op die pad was, en die slag God getref het, toe moes ons vir oomblik stilstaan, want ons kon niks doen nie, dit het gereen, hulle kon nie die band omruil nie, so al voel jy het ook net vanavond, jy het die slag God getref. Opgee is nie optie nie. Daar die alternatief is nie optie nie. Net omdat jy nog nie die Here se plan in jou leven kan erken nie, is nie optie nie. Maar wanneer ons vasbyt, word daar die omstandighede een getuienis. Sodat die Here dan daadwerklik al die lof, eer en aanbidding daardeur kan ontvang. Ek wil vra dat almal net hulle oë vir 'n oomblik sal sluit. En ek ervaar is dit vanavond een wonderlijke en fantastische geleentheid om die alternatieve in ons leven neer te le. Al is jou alternatief vanavond omstandighede, al is jou alternatief vanavond financiële probleme, al is jou alternatief vanavond ek is nie goed genoeg nie en ek het nie meer een plek in die leven nie. Selfmoord is nie een optie nie. Daar gaan een getuienis daar uitkom, By wijze van hande wil ek net, ek wil saam bid vanavond, ek wil bid vanavond teen hierdie alternatieve, teen hierdie substitutes. Die Here Jesus Christus het vir ons gesterf, sodat ons nie alternatief hoef te kies nie, want hy is die weg, hy is die lewe, en in hom kry ons oorvloed, in hom kry ons lewe, in oorvloed, alternatieve geef vir ons tot een mate wat ons miskien op huidige oomblik soek. Maar dit bring nie daar eternal fulfillment nie. Maar Jesus Christus wat ons bron is van lewe, geef vir ons ewige vervulling. En miskien is jy vanavond hier, en jy is bezig om alternatief in die gezicht te staar, wil ek jou kom bemoedig vanavond. Is daar iemand vanavond, wat in so'n situasie is, net by wyse van hand, ons wil net saam elkeen bid vanavond. Is daar enig iemand vanavond wat die alternatief moet neerle, wat moendlik is moet begrawe vanavond?
is in Godse natuur. Dit is sy karakter. Dit is wie ons Vader is. To heal and to restore. Om een situatie om te draaien. En hij kan dit vanaand doen in jou leven. Hij kan daar die alternatief vanaand gebruik waar die vijand bedoel het om je kwaad te smeer, om te steel te smeer, om te steel te slag en te verwoes, kan die Heere vanaand gebruik zodat het een getuienis in jouw leven kan worden, zodat die elkeen hiervoor kan stop. Leven gebeur het. En die reden ook omdat ek daar die story gedeel het van ek en my pa wat op die pad was, ek het die voorreg gehad om op ouderdom van 10 jaar te besef wat het is wanneer die Heere jou letterlijk uit de slag gaat uithaal. Letterlijk van een pad afhaal. Die kar kon nie aan die gang kom nie. Voel jy vanavond, jy is vastgekeer in hierdie slag gehad, jy kan nie verder kom nie, en dan kom sê die vijand vir jou, gee op. Dis jou makkeliker uitweg vanavond. Of grijp die drank, of grijp die dwelms, of grijp die ander dinge, dis jou makkelike uitweg vanavond. Dit gaan jou beter laat voel. Is my gebed vanaand dat die Heere elke hart sal kom transformeer. En al sit jy vanaand hier en jy voel net, jy het nodig net om nuwe hoop en perspektief te kry. Hoop en perspektief te kry. Al voel jy bietjie jy is van koers af, al voel jy weet nie meer wat kant toe nie, daai, wanneer ons so voel, gebruik die vijande tot sy voordeel, want dan wil hy kom met leens. Wanneer ons self nie eers weet waarin ons op pad is nie, precies soos die Israëlite, hulle het nie geweet waarin hulle op pad is nie, hulle het geweet die Heere is besig met iets, maar hulle kon nog nie die Heere se plan daarin erken nie. En dis toe die vijand kom, bou 'n goue kalf. Nou ons alternatief is dalk nie vanaand 'n goue kalf nie, ons weet ons dien en aanbid 'n ware lewendige God vanaand. Maar die vijand fluister ander dinge in ons ore vanaand. En ek wil teen dit kom vanaand, en ons kan nie toelaat vanaand om uit hierdie plek uit te stap, voordat ons nie by die Heere uitgekom het nie. En ek wil vra as daar iemand is vanaand wat, as jy voel jy het net nuwe hoop en perspektief nodig, as jy voel jy het gebed nodig, miskien sit jy vastgekeer in 'n gesondheidstoestand, en die vijand kom vertel vir jou leens. Al sit jy hier vanavond en jy weet nie waar môre se volgende geld vandaan gaan kom, of brood of botter vanavond gaan kom, vijand kom met leens. Ek wil elkeen uitnooi vanavond, hier is 'n uitnodiging vanavond. In die week toe ek bid, toe sien ek net koringlande, ek het dit nou met paar mense geshare, in die week sien ek net koringlande. Nou as ek reg verstaan, een van die groot simboliek van koring in die Bybel veral verteenwoordig voorsiening. En as ons dink aan wat Rut gedoen het, sy het gaan koring optel, sy het dit net gaan reap. En vanaand gee die Heere vir dit vir ons, vanaand gee die Heere vir ons daai vryheid, vanaand gee die Heere daai voorsiening vir ons, vanaand daai voorsiening vir ons, vanaand gee die Heere daai deurbraak vir ons, het lees ons koringlande. Ek wil julle elkeen net dit indink vanaand en dit sien, wat ook al jou probleem is, hoe die Heere se voorsiening lees ons koringlande. Hoe die Heere se guns en goedheid lê soos koringlande voor jou. En die Heere se genade, die Heere se genade kanselleer elke alternatief uit. Die bloed van Jesus is gestort, sodat ek en jy elkeen nie meer alternatief hoef te hê, waarheid en die lewe te kan aanbid, te kan kies in elke situasie. Vanaand van die vijand, jy moet kies alternatief, maar vanaand is ons hier om te sê, nee vijand, ek kies die naam van Jesus. Ek is nie meer tevrede met die krummels nie, ek is nie meer tevrede met my omstandighede nie, ek is nie meer tevrede met die rep en roer in ons wêreld nie, ek is nie meer tevrede om te sien waarheen jong mense op pad is nie. Ek kan nie dit net so. Pastoor, is dit okay as ons vanaand bid? Ek wil almal uitnodig vanaand, al kom jy net en jy neem die stap in geloof om te kom reap vanaand, om nuwe hoop en perspektief te kom reap vanaand. Wil ek jou uitmoedig op jou tyd. Ons gaan bid, ek wil vra dat pastoor Kobus, Bernard, saam sal bid, Dwayne, of ons mense net kan, soos jy wil kom staan en net kom reap vanaand. Al voel jy het net nuwe hoop en perspektief vanaand nodig, lê dit soos koringlande, lê dit soos koringlande. En mag ons soos Rut wees, en dit net by mekaar gaan maak vanaand in geloof.
Maar weer eens vraag, hoe groot is jou verwachting vanavond? As ek kom met so ek kan vanavond, met de verwachting om soveel te kom reap vanavond, die Heere oortref elke verwachting. En sy genade is voor ons genoeg. As ons kyk nou genadig die Heere, as ons kyk nou genadig die Heere, die Israëlieten was, hulle het steeds die beloofde land binnengegaan. Hulle het steeds die land van melk en honing gesien, ten spijt van hulle sondes. En die beste nuus is wat ek vanavond ons allemaal weet het, maar ek wil vanavond dit beklemtoon. Toe Jesus Christus aan die kruis gesterf het, is my so kostbaar, is vir oggend dagmaal, toe Jesus Christus aan die kruis gesterf het, dit is volbring. Daar die woord dra vir my groot krag. Dit is klaar met alternatieven. Dit is klaar met gesneden beelden. Dit is klaar met verslawings. Hy het dit gedoen, ons moet het net ervaar, aanvaar vanavond. Die eeuwige prijs is betaal, zodat ons leven kan vinden, zodat ons in die middel van die storm nog steeds kan weten, nog steeds kan weet, my Godse hand is in hierdie saak. Al lyk dinge hoe beroerd, Blamper sê, ons hoef nie vanavond om te gee oor hoe rof dinge lyk nie, want ons God sit op die troon, en hy regeer, en net soveel soos wat hy vir my kan voorsien, vriend, kan kom reap vanavond, soveel kan elke ander persoon dit vanavond kom optel. Maar gaan ons dit vanavond doen in geloof, en al kom jy nie vanavond hier voorstaan vir jouself nie, is doodseker of van ons gesin wat wacht by die huis, ons familie wat wacht by die huis, ons potje stroom wat wacht vir redding, ons land Suid-Afrika wat in rep en roer is, ons wereld wat rep en roer is, en wat keer ons vanavond om nie te kom reap nie, om nie in die geloof te kom staan, om nie in die geloof te kom staan vir elkeen anders nie. Ek wil elkeen uitnodig, ja, soos die gees, julle luister, soos julle voel, julle wil voorkom staan, ons gaan nie wees om te bedien. Kan ek die musiekspan vra of julle asseblief sal bedien met worship? Dankie. Vanavond moet nie hierdie oomblik laat voorbij gaan nie. Ons het hierdie kans, ons het hierdie geleentheid, en dit hoef nie gespreek te word vanavond nie, dit is by die Heere reeds bekend.
wil vragen, kom ons allemaal staan saam. Kom ons maak groepen vanavond. Kryf jou iemand saam wie jy kan gaan bid vanavond. Bid vir die persoon. Kom, niemand mag alleen staan nie. Kry iemand vanavond. Maak groepen. Kom ons bid saam. Kom ons bid saam mekaar. Niemand kan alleen staan nie. Daar waar mense alleen is, kryf jou een groep. Ek wil hê daar waar die groep hou staan, kyk wie is alleen. Trek hulle in. Bid vir mekaar vanavond. Dra mekaar op aan die Here vanavond. Kom ons staan allemaal saam dan, en ek wil ons afsluit dan, verdaag ons net so in hierdie heilige atmosfeer, en verdaag ons net so as al enige iemand is wat nog gebed nodig het, ons is hier, die altaarwerkers sal achterblij, ons is hier, ons wil saam julle bid, asseblief, kom ons sluit die oor. Vader, Heere, dankie dat U ons vanavond kom bless het met U woord, Heere. Heere, dankie vir U tastbare teenwoordigheid.
Here, dank je dat wanneer ons bij die deur uit beweeg, Here, dan weet ons, ons harte het verander, Vader. Here, dan weet ons, ons het aanraking van U afgekry, Vader. Here, dank je dat U ons bij die hand vat, Heilige Geest. Dank je dat U ons hand vat, dat ons het so tastbaar sal voel, soos wanneer ons voel, wanneer iemand ons hand vat. Dank je dat U ons bij die hand sal vat, en ons sal lei in hierdie week, Here. Vader, dank je daarvoor, Here. Dank je dat U ons elkeen seën en ons elkeen bless, Vader. Dank je dat U die sluise van die hemel oor ons sal oopmaak, Here. Dank je voor die voorziening in ons levens, Here. Dank je voor die kracht in ons levens, Vader. Here, U sê in die woord dat U genade is voor ons genoeg. Here, ons wil kom as 'n gemeente, as family vanaand, Here. Here, ons wil opkyk en ons wil sê, Vader, ons het U lief. En ons aanbid U, Here. In Jesus se heilige naam. Amen en amen. Groet so twee. In the pressing, you.